Salatillis, biggie water in the microwave, biggie verdun, ronde nummer 2, vir een blauwe, potblauwe. Hy gaan nou biggie spoel, soos Listerine, maar net biggie spoel en by die keel afslik. Wanneer kan jy weer van dit? Net vir hy biggie skop, binnenkort. Nou, moet jy kyk hoe die werk in die record afval. Oké, okay. Al begin hy, hy is nog klein bykie warm, maar hy skit hom net bykie koud. Hy reik aan my oor om, niemand praat terug hier, en dan slik hy al. Kijk, dit is hem oor nie. Oké, okay, gaan aftel, 1, 2, 3. Oké, okay, alles, mooi skoon, spoel jou mond, spoel, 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 bors, wat alles. Oké, slik. Oké, dan mag ek nou 1, 2, 3. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Ek gaan nog net so 30 sekondes uit. Kyk op vir die kamera en sê hoe dit voel. Brand hy? Jo. Sal jy het weer doen? Okay.